By the artist Tony Cox from the album Ghoul Friction. En nou verwelkom ons vandag vir Martin Nal Hopeflash, 'n kunstenaar wat musiek, storievertelling en poësie op 'n unieke manier saamvleg. Haar produksie Hooglied Bokkie beloof 'n onvergeetlike aand van liefde en kuns. Welkom, Martie. Baie dankie, Rian en Umzu. Ja, ek oefen nou nog. Nou, sê, dankie dat jy hier is. Sê vir my, eerste vraag, hoe het jy betrokke geraak by hierdie produksie? Wel, ek het hom geskryf. En ek gaan jou sê hoe dit gebeur het. Almal het mos 'n bokkie song. Nee? Toe dink ek, maar ek wil ook 'n bokkie song hê. Toe dink ek, okay, maar kom ons maak dit 'n show. Toe dink ek, maar ek hou daarvan om Bybelse stories in vandag se tyd te vertel. Toe besluit ek, okay, maar wat is die hotste Bybel boek? En dit is Hooglied. So die hele show kom van Hooglied Bokkie. Maar dit is vir my opwindend, want dit is eintlik maar net 'n storie oor liefde. Ag, lig jy aan by my. Liefde, verhoudings, liefde. As jy daai wegvat, is daar nie meer gom in ons samelewing. En dis waaroor Hooglied Bokkie gaan. Jy dink dit gaan oor liefde, maar dan gaan dit eintlik oor ons almal wat saamgevleg word soos koeksusters. Wonderlik. Lekker. So vertel my 'n bietjie meer oor die konsep wat jy net oor getouch het, maar vertel my 'n bietjie dieper. Wat is die konsep van Hooglied Bokkie? Want die konsep is of daar is nie liefde nie. En ek sien dit as droë biltong. Maar as daar liefde is, is dit taai en stroperig en dit maak alles om jou. Beïnvloed almal se hande. Biltong, ja. Ja, dan raak dit koeksusters. En as jy na 'n koeksuster kyk, weet jy daar's 'n vlegsel. Dis jy en die ander een en dan jy waarskynlik 'n godheid. So dit is waarop ek daai derde vlegsel saam vashou. Ja, so dit gaan van baie droog of baie stroopsoet, né? En dan die hele proses van jy's in, jy's uit, jy's in, jy's uit, jy's in, jy's uit. Nee, dis hoe dit werk. Dis maar 'n Dis vlegsel. normaal. Maar Happily ever after, welcome. Dis hoe dit bietjie werk. links, bietjie regs, weer Dis deur die so. middel, bietjie links, bietjie regs. En dan sê vir my van Bram Potgieter, hoe was dit om saam met hom te werk? Weet jy, ons werk al jare saam. Ek gaan nie sê hoe lank nie, want dan weet jy hoe oud ek is. Maar Bram is fenomenaal. En van al die musikante wat ek al mee saamgewerk het, is hy net, hy's altyd gereed, hy's altyd reg en hy's altyd wêreldklas. En baie min mense kan speel wat ek sê jy moet speel. En ek gaan jou dit so stel. Ek skryf die liedjies self en ek is klassiek opgelei in klavier. Dan dink ek vreeslike goed uit, toertjies. En dan sê hulle maar speel dit weer, dan dink ek wel, daar's geen manier wat ek dit weer kan speel nie. En dis waar Bram inkom. Hy vat daai geen manier nie, dan skryf hy dit neer op sy papiertjie en dan doen hy dit perfek, maar hy maak dit baie beter. Also, en hy kan dit weer doen en weer en Weer en weer. weer en weer. Dan sê ek net, Wonderlik. Bram, daai een nootjie is verkeerd. Upgrade hom en upgrade hom. Maak of my version 3. Dis sy. En dan nou Super. meer as Bram, wie sal nou nog in die span wat jy ons oor kan vertel? Weet jy, ek het nou onlangs vir my, ek sê vir hom, ek soek iemand wat vir my kan sê hoe ek moet sit en staan en praat en asemhaal en dink op die verhoog. Toe sê hy, Martie, jy soek 'n director. Nou in Afrikaans sê mens regisseur. Nou ek weet nie wat so 'n ding doen nie. Ek weet dit, ek kry persoonlike wat? Acting lessons, né? En dan leer ek nou hoe om hard te praat, dat ek nie te vinnig praat soos mense wat ek onlangs ontmoet het nie. Ja, soms as ek 'n regisseur probleem het, dan kry ek 'n broef en 'n spasme, want my rug is soms seer. Maar nou verstaan ek ook wat 'n director in Afrikaans is. Okay, sê vir my, hoe gebruik jy musiek om liefde te verken? Jy kan dit op geen ander manier doen nie. As iemand jou gelukkig maak, laat dit jou hart sing. Of hy sing laag. Al jou oefens uit. So alles is net hierdie spanning van wanneer begin die musiek speel en wanneer hou die musiek op. Maar daar is altyd 'n afwagting of 'n gebeur van musiek. Okay. Hoeveel mense is betrokke by hierdie besigheid? Dis ek en Bram en Ralston Olifant. En op die oomblik is dit ons, want ek is op die oomblik besig om te swat. As ek baie mense nog byroer, dan moet ek nou wag vir wanneer hulle opdaag en Byt soos nie kan 'n os. kom nie en so en so en so. En die projek is ek al lank mee besig, deur COVID. So in die toekoms sal ek groter projekte aanvat wat ek wel gaan doen. Maar op die oomblik is dit 'n one woman Bietjie show. meer intiem in jou kop, jy bring hom uit. Jy sê dit baie akkuraat. As jy meer mense op die verhoog bring, verander dit die chemie, chemistry, Nee, né? verseker, want elkeen bring sy eie ding na die stage toe. Wat kan die gehoor verwag? Ek dink hulle gaan verwag om op 'n reis saamgevat te word, van waar jy begin en in iemand se solder klim met 'n boks. Briewe wat hulle ontdek wat net vir hulle geskryf is, en dan lees jy die brief en dan lees jy die brief en jy lees die brief totdat jy dink, o goeieste, ek weet nie, hierdie mense is baie die mekaar in die boks. En as jy daai deksel weer opsit, dan besef jy, dit is my lewe. En dit is heeltemal normaal om amper, wil ek sê, so aan te gaan, om haar liefde eerstehands te ervaar en te weet dat die Here jou liefhet, dat die mense om jou liefhet, dat jy 'n bydrae kan maak. Dis hoe ons gevleg word tot 'n koeksuster. Okay, wonderlik. Hoekom moet mense nie hierdie produksie misloop nie? Want ek gaan nou nie weer gou doen nie, want dit is baie werk. Ja. Martie, sê vir my, ek het hier so 7 vragies hier voor my neergeskryf en hulle is nou op. Vertel vir my, wat het ek jou nie gevra nie, want jy het definitief 'n storie om te vertel. Weet jy, ek is baie betrokke by die gemeenskap. Een van die groot projekte wat ek hierdie jaar gaan doen is 'n talentkompetisie saam met eBosch in Stellenbosch. Ons gaan die beste kunstenaars in hulle beddens onder die komberse uitgrawe en vir hulle coach om goeie musikante te wees met Star Academy, bemarking, sodat hulle fantasties kan wees. Ons gaan 'n musical bymekaar sit, hulle leer om dit te doen en dan dit 24 September op die planke sit. So dit is jou ding na Hoogliedbokkie. Ja, dis hoekom ek nie baie tyd aan myself kan gee nie, want ek gaan ander oudjies leer om dit ook te doen, want dit is 'n magic. Musiek is net ongelooflik. Kragtig. Dis wonderlik om die storie te vertel. Ja, dis die beste manier om 'n storie te vertel. Ja. Dankie Martie. Hoogliedbokkie is op Vrydag 14 Maart om 8:15 by Drostdy Theater in Stellenbosch. Kaartjies is R260 by Webtickets. Martie, dit was net lekker om met jou te gesels. Baie dankie Rian, ek waardeer dit en so. Ja, dankie.